Wat wag op ons in 2023? Die karakters in hierdie episode weet ook nie wat op hulle wag nie. Soos jy kan sien is ons terug in die Noord-Kaap met Nodeesnek pas in die agtergrond. Luister en lees gerus saam aan Partisie die ZA WEERGEBOORTE. Onthou, die skakels na vorige episodes is in die kommentaar, ook die skakel na die Facebookblad. Kom ons gaan. Bedryf 2, toneel 4, die boere op die berg. Die vroue sit en brei op die stoep met 'n uitsig af van die kloof. Duifie skoer en dis rustig, maar die stilte werk op tant Catherine se senuwees en sy draai na Olga. Ag kind, wil jy nie vir my 'n bietjie daai CD van Dave de Ruyter speel nie? Goeie idee, antwoord Olga en krap rond vir die CD van die boer Trabedoer, wat op die verbode lys van selfs onafhanklike Afrikaanse radiostasies was. Wat wil tannie eerste luister? Ek dink dis nommer 6, ek en jy's 1. Olga gaan sit en tel weer haar breipenne op, maar luister eers aandagtig na die woorde van die lied. Ek staar deur my venster en wag vir die son, en eers sing 'n kriekie van 'n nuwe dag wat kom. En hier lê jy langs my, ja, ek en jy's 1. Verlange 'n spoor van gister, wat stil in die wind verdwyn. Gisteraand in droomland het ek jou verloor, jou spoortjies in die seesand, die golwe spoel daaroor. Maar hier lê jy langs my, ja, ek en jy's 1. 'n nare droom van gister, nes jou voetspore in die sand, verdwyn. Hey my kind, hier sit ons ook in die son en wag dat die nare droom gaan verdwyn, sug Catherine. Dit gaan, tante, dit gaan, praat Olga haarself ook moed in. Onthou jy Dominee Solly Ostrowek, die skrywer? Ja, wat laat tannie nou aan hom dink? Jou vraag van gister oor die Bybel. Ouma was mos saam met hom in die weeshuis op Yugi, sê sy en dink terug. Ja, ek onthou. Ouma het so baie van sy boeke gehad. Maar ons het Solly se NG teologie lanker ontgroei, antwoord Olga en sien haar tante se kop ruk effe. Dis nie gaaf nie, betug Catherine. Ek lees eerder 'n dagstukkie van Solly as Dawid se Bybel. Tannie sal nie dit vir hom sê nie, daag Olga haar. Ja, ek skinder nou, maar hy moet daai AWB Bybel eerder los en 'n regte Bybel lees, sê Catherine. Maar die 58 vertaling, nie die 2020 nie, voeg sy by, want aan die komitee van 240 se Bybel kry sy net nie vat nie. Neef Douglas sê die 58 bly maar ons beste vertaling, sê Olga en sug dan. Ek weet nie wie van die twee is meer godsdienstig nie, Dux of my David. Weet dan nie dat Dux laas April weer Israel toe was, op kredietkaartskuld. Ek weet, knikkie tante, waar ander mans oor boerdery of rappie praat, gesels die man vir ure net oor die Bybel en Israel. Hy karring altyd met my oor die weergeboorte, maar ons is mos gedoop, antwoord Olga vieserig. Jy's reg, vir my moet 'n kerk die basiese dinge doen, doop, katkiseer, nagmaal hou en begrawe. Meer as dit is gewoonlik dwaling. Waar het David met hierdie heilige naam dinge begin? Vra tant Catherine na 'n rukkie, as sy haar breiwerk neersit. O, buurman Nel het eendag vir hom die boek Kom uit daar uit my volk van Chris Koster gebring, vertel Olga. Dit het vir David ons agterdog teen die pausdom bevestig. En toe 'n Stellenbosch nasionalis hier op Tenkop kom preek, was dit die laaste strooi. Was dit na Kempton Park en die slag van Ventersdorp, vra die tante. Ja, beam Olga, van daai dag af sit hy nie sy voet in 'n kerk nie. En dis jare voor daar gedoleer is oor die gay predikante. Doleer, vra die tante. Ja, daar's mos 'n stuk of 80 NG gemeentes wat amptelik treur en 'n protes is oor die afvalligheid van die algemene synode, antwoord Olga en haar breipenne klik vinniger, want die verraad van die nasionaliste in die akademie word nie in een generasie vergeet nie. Sit bietjie daai een harder, sê Catherine, as sy Dave de Ruyter se Kaap van Storms hoor.
Wanneer het Dawid toe die AWB gelos? So ruk na daai 3 manne in Mafeking so koelbloedig langs die Mercedes doodgeskiet is. Ek onthou daai ou blou Mercedes en die gewonde man wat met die joernaliste praat voordat daai vieslike Maifoede hulle koelbloedig geskiet het. Onthou tant Catherine. Vertel my, vra die tante terwyl Olga tee maak en wys na 'n groot boek wat op 'n spesiale tafeltjie staan. Hoe het Dawid toe aan die AWB Bybel gekom? Van 'n boere Israeliet, 'n rekkie wat saam met Dawid in die Eystergarde was. Hy het eendag al die pad van Bakley Wes gery om dit vir hom te bring. Bakley Wes of Oos, vra die tante, want dis 'n verskil van 500 kilometers. Wes, Bakley Wes, sê Olga en hervat haar storie terwyl sy die tee skink. Dis 'n gesig wat ek nooit sal vergeet nie. Hoe die reus van 'n man met sy vosbaard deur die sneeu gestap kom met trane wat teen sy wange afloop. Die man het die boek in 'n sagte wit flennie lap toegedraai en met albei hande gedra asof dit 'n baba is. Ja, dis hoe kosbaar die woord vir ware boere is, knik die tante. Maar dis die titel wat my pla. Dawid was eers deur die titel die apartheid van Jahweh gefassineer, maar nou weet ons dat die naam is definitief Jehovah, vertel Olga, want die heilige naam is vir die boere 'n groot saak. Ek kan dit nog verstaan, maar waarom het hulle die woord heilig met apartheid vervang? En hoe verskil dit verder met die ou Afrikaanse vertaling, vra tant Catherine. Hulle reken heilig beteken afgesonder en ek dink dis sonder die briewe van Paulus, antwoord Olga. Regtig? Vra tant Catherine om seker te maak sy hoor reg. Ja, tante, beaam Olga. Soos ek verstaan is van die apokriewe soos die boek van Henog ingesit. Okay. Kommandant, kom in, kraak die radio net as Dawid sy koppie tee optel. Ja, wat sit, vra hy Ise grimmig. Kommandant, kom kyk bietjie, ons het een gevang. Verflaks, is daar nooit rus vir 'n mens nie, kla Dawid toe hy met 'n sug opstaan. What's wrong? Vra Miriam vir Olga. Sy het gemerk dat hulle die ou tolk in die stoepkamer laat bly. Dr. Selassie sou dit nie weet nie, maar hy is die eerste nie-Europeër om as gas sy voete in die huis te sit. They've caught someone, verduidelik Olga. Kom ons gaan kyk, sê Dawid en vat ouer gewoonte sy skaapsweep van die kapstok as hy uitstap. Die slagplek is agter die melkrondawel onder die sipresbome en die 2 boersteens saam met 'n swart vrou wat hulle in die kloof gevang het toe hulle die skaap gaan haal het. Die vrou, skoon vaal van die vrees, staan langs die hamel en bewe want hier, besef sy seker, staan sy en die skaap nou in die dal van doodskaduwee. Sy staar net na die sweep in Dawid se hand. Waar kom jy, meid? Skel Dawid en herhaal die vraag in Kosa, maar sy antwoord nie. Weer stel Dawid die vraag en staan dreigend 'n tree nader. Die vrou bewe, maar kyk net veragtend na hom. Dawid se geduld is so by so op en met 'n blitsige gewrig aksie pik die sweep langs haar kop. Die knalklap van die sweepslag laat haar duins van die skrik. Die hamel blær en beur vorentoe en die vrou begin huilend in Sesotho brabbel. Sy is 'n Basotho, raai die grootste van die 2 seuns. Wat kom soek jy, skel Dawid weer, die keer in Sesotho en sy mompel iets van kos vir kinders. What's wrong? Vra Miriam besorgd. The whole bloody Basotho land came to join the Uhuru Free for All, sê Dawid. Why the whip? Vra Miriam. Dadelik kwaad as sy dink Dawid gaan die vrou daarmee slaan. Because Jesus used a whip on Jews, antwoord Dawid half veregt, maar begryp dadelik dat sy 'n verkeerde afleiding sal maak en las by. In the temple, chasing the money changers. Wie dit? Catholic in the temple? Vra Miriam vir 'n sekond oorbluf. What do you mean Catholic? Vra Dawid. Nie seker of hy haar mooi gehoor het nie, en vir 'n wyle is die vrou en die skaap van minder belang. Do you think Yeshua was a Catholic? I don't know. I never studied religion. Trek Miriam haar skouers op. Ongewoon verleë, want die meeste Israelies is sekulêr. What about the woman? Vra sy om die onderwerp te verander. The women are always the spies. We will lock her up in the Elands Heights police station, antwoord hy, verwysend na die verlate stasie. Gaan boeie op my bakkie en gaan slag die skaap, beveel Dawid aan die seuns en draai na Miriam.
Let's go finish our tea. These Basutos are old stock thieves. They and the Khoisas have been stealing us blind for the past 200 years. Verduidelik David as hulle terugstap. Every nation has their Amalekites, like we have the Palestinians, merk Miriam op. Yeah, that's true. It's a DNA thing, we think, antwoord David. My brother's whole herd got stolen once, and the police refused to go into the Transkei to fetch his cattle. Really? Why? Vra Miriam. Politics. And that was even before Mandela was released, sug David. We also know unrighteousness, troos Miriam. It had a happy ending though, verras David. Really? Yeah, the AWB leader Eugene ter Blanche came with a commando and horses all the way from Ventersdorp to get my brother's cattle back. Wow, that's good, antwoord Miriam verbaasd. Yeah, but sadly both Eugene and my brother have since been murdered on their farms, sug David somber. That's bad, antwoord Miriam en sy begin die boere en hulle stryd nou beter verstaan. Would you like some tea? Vra Olga die diplomaat toe hulle alleen op die stoep sit. Tell me a bit about your people. Where shall I begin? Sê hy en gooi melk in. My people shared the religion of ancient Israel since the days of Abraham. The royal dynasty started with Menelik, the son Queen Magdala of Sheba had from Solomon, verduidelik Dr. Selassie. In fact, with the feast of Enkutatash, we celebrate the return of the queen from Jerusalem, when the chiefs of Ethiopia replenished her treasury. I thought those were only legends, antwoord Olga. No, we speak Amharic, sister language of Hebrew, because Sheba was a grandson of Abraham, Bedeye Gabriel. The Solomonic dynasty went into exile when the communists killed Emperor Haile Selassie in 1975. But it means that God's covenant with David was effective on earth for all those centuries. For us, Jesus is King of the Jews, antwoord Olga. Did he not quote Psalm 110 and ask how the Son of God can be the Son of David? Vra Gabriel en Olga is verstom dat hy iets van die Nuwe Testament weet. How much do you know about Jesus? Vra sy verbaas. The rabbis sometimes had to debate the church, and we had copies of Matthew in Hebrew, antwoord hy, want dis 'n ou argument. That's interesting, sê Olga, en bied die skraal Ethiopiër nog 'n lemon cream koekie aan. Tell me, sê hy om die gesprek te verander. Why did the Boers invent apartheid? We did not, antwoord Olga gebelgd. It evolved from the ancient class structure and later from colonialism, but we were just stupid to put it on paper. Remember, we fought the British Empire in 2 wars to be free from colonialism. I know, we fought the Italians, antwoord hy. Can I ask you, doctor, how do we honestly explain the mysterious undevelopment of Africa? Daag Olga hom, want het grief die boere dat apartheid as die oersonde en die enkel oorsaak van al Afrika se skete geblameer word. Well, not us in Egypt. We are poor, but our cultures have developed many centuries ago, antwoord hy. Is it not the curse of Gaan? Vra Olga dan aspris en spreek dit met die g-klank uit om dit nie met varkbou te verwar nie. Die gesprek eindig as hulle 'n voertuig hoor en staan op om te gaan kyk. David en Miriam is bo oor in die D-snackpas na Tina Head Lodge aan Road se kant van die berg. Na 'n draai by die 5-ster lodge stop hy op die hoogste punt van die pas en Miriam gebruik die geleentheid om per satellietfoon met die ambassade te praat. Ver onderkant hulle lê lappies denneplantasies. Miriam praat Hebreeus en dit klink vir David baie vreemd. Dan kom staan sy langs hom waar hy met sy voet op die klipmuurtjie staan en sy sigaret klaar rook. Hulle staar filosofies die verte in. It's awful quiet here, merk Miriam op. David knik, stadsjappies raak skoon onrustig as hulle hier in die stilte van die berge kom. What do they say? What's the situation? Vra David. Nie dat hy verwag dat die swartkop Israeli agente haar geheime met hom sal deel nie.
Europe is mobilizing a NATO force. We too are going to fly all the Jews out who wish to leave. Hey, that's great. We will soon hoist the vierkleur again in Pretoria, sê David optimisties. The what? Vra sy. The flag of the old Suid-Afrikaanse Boere Republic. Why? What's wrong with the current one? David trek 'n gesig. The Republic flag they used from 28 to 94 was a betrayal, and the Mandela flag is globalist, verduidelik hy. Maar Miriam verstaan net die globalist deel. You can't tell us about betrayal, sê Miriam ook bitter. What is your hope for the future? Vra sy as hulle terugstap na die voertuig. Personally, I would like a kind of Xhosa-free Luxembourg here between Lesotho and the Karoo. But what we do know is that this is the start of the liberation of our people, antwoord David ferm as hulle inklim. No or hope? Vra Miriam, nie seker of sy hom reg gehoor het nie. No, it was prophesied 100 years ago, sê David, maar Miriam swyg net. Israel het ook sy profete. You do have a problem, sê Miriam dan gewigtig. David kry skielik 'n koue gevoel, voorbode, maar draai na haar sonder om iets te wys. Why? What's wrong? There are reports of hostages in places. The blacks are threatening to kill them, to force Boer groups like you to stop fighting, sê sy somber. They are holding 50 whites in Maclear hostage. Dis slegte nuus vir David. Dinge het nou net rooskleurig begin lyk. There is no way that we will ever surrender, sê David, terwyl hy die pas stadig afry. We will be bittereinders, en hy soek na die woord. Bittereinders, die hearts. We feel the same, knik Miriam haar kop. Nou ja, die storie begin nou koers kry. Die volgende episode is ons weer terug in Rustenburg. Dankie dat jy luister, deel dit asseblief en boere groete vanuit die Kaap vir 2023. Sterkte mense!